Welkom bij die heel eerste Parels in die Platteland. Wat is Parels in die Platteland? Het is voor ons gewoon een klein dorpje in Zuid-Afrika. Zuid-Afrika was nie net stede nie, dit het begin bij klein dorpies. En ons wil gaan kyk, wat is die hartklop, wat er dorpies bestaan, wat is die mooi en wat is die passie van die mensen wat nog woonagtig is daar. Ons kop af met Hartbeesfontein, wat so 25 km weg vanaf Klerksdorp is, wat die grootste, naaste dorp aan die klein dorpie in die Parel dan nou is. Hierdie reeks word met trots aan jou gebring deur die EI Group of Companies. Dit is een rekenkundige maatskappy wat specialiseer in rekenkundige dienste, boedels, boedelbelasting, liquidaties, BEE sertifikate, besigheidsredding en soveel meer. Ga naar die skakel op hulle blad as jy weet meer van hulle dienste wil verneem. Maar vind nou, kom saam so met Glenn waar hy vir jou gaan wys watter individue en besighede het hy hierdie episode gaan besoek in Parels in die Platteland. Baie dankie Natasha, hierdie is ons eerste episode van Parels in die Platteland. Ons gaan een bykie gaan kuier by Willie Lemmer waar hy een bykie geskiedenis gaan vertel oor Hartbeesfontein, waar die naam gekry het, een bykie achtergrond, een bykie history van Hartbeesfontein. Dan gaan ons ook een bykie gaan gesels met Shaul en Tannie Frieda, wat Shaul besit die Tiganiese tuine in Hartbeesfontein, die burgerij. En Tannie Frieda het een verskriklik mooi huis met baie achtergrond eintlik daarvan. En sy ken ons allemaal, sy is ons guideline in Hartbeesfontein. Maar min te sê, ons gaan ook een bykie gaan kuier by Truitstaf, waar hulle die Rolls Royce van trekkers het. Die Ventrex. So, kom saam met ons en kom loer. Dankie julle. Suid-Afrika is 'n land van pracht en praal. Een van die mooiste plekke in die wêreld. Ons is divers. Ons is die reënboognasie. Ons kan lag vir onsself. Ons kan oor lief en leed gesels wanneer daar 'n vuurtjie knetter. Ons maak ons kinders groot met respek vir hul meerderes. Maar nog lank voordat daar groot winkelsentrums en snelweë was, was daar die platteland. Daar was vroeë oggende met 'n koffiefles na die lande, sondae middag rondom die eetkamertafel. Daar was die formele sitkamer vir wanneer dominee kon kuier. Meneer was toe nog oom. 'N loesing op die bas was algemeen. Te voet of per fiets was die vervoer na skool. Wanneer jy die koeimelk en die room afskep om botter te maak, dan eet jy nie sommer winkelbotter nie. Die koöperasie was die bymekaar komplek vir aankope en sommer ook die nuus van die kontry. Ons ken van ou wêreldse gasvryheid. Maar wag so 'n bietjie. Hierdie is alles waar, maar die platteland het soveel meer om te bied as blote nostalgie. Die platteland is 'n plek van innovasie en groei en groot en sterk. Besighede wat nie net met al ewe knieë in die stede kan meeding nie, maar wat soms selfs die baanbrekers is. Man, ek wil graag vir julle die geskiedenis van die dorp Hartbeesfontein vertel. Hartbeesfontein is geleë so 45 km wes van Klerksdorp. Dit is 'n landbougemeenskap en ons het 'n baie oulike boerevereniging hier en Sen Wes Interland is ons koöperasie op die dorp. Maar die geskiedenis van Hartbeesfontein, moet ek miskien net eers sê, 'n groepie trekboere het uit die Kaap destyds tydens die verskillende groot trekkie verbygetrek en toe het hulle iewers 'n hartbees in die omgewing gekwes. En die hartbees het gehardloop na die water toe. Die fontein is nog hier bo in die dorp, hy loop nog. En daar het hulle die bok gekry, dood by die water. En toe die dorpie se naam is so gevorm Hartbeesfontein. Nietemin, die eerste inwoners wat hier op die dorp hulle gevestig het tussen 18
44 en 1850 plaatsen vind. En dit was die ene, meneer Barnos en sy vrouw Anna, wat met hulle 6 of 7 kinders hier naartoe gekom het en hulle gevestig het. En hulle is uiteindelik ook hier begrawe in die oude begrafplaas, ons verwijs na hulle as die stichters van die dorp. En hulle kinders het onder trouw met van die andere trekkers wat later aangesluit het, onder andere die Vermaase, die Joostes en natuurlijk die Lemmers. Nou, wat toe gebeur het is die dorpie het maar ontwikkel. Daar was een krom paadjie deur die dorp waar die verskillende weeskraaltjies was. Dis waarom ons hoofstraat vandag nie reg het loop nie. Was eers voortrekker pad, maar nou is hy Eenheidstraat. Hy kronkel maar so deur tot daar bo amper by die fontein. Die gemeenskap het uitgebrei en uiteindelik het daar kinders gebore en daar is een skooltjie gevestig en later is die plaas om haar Wesfontein uitgebreid. En die Lemmers en die Joostes en die Vermaase het nou nog grond om die dorp wat uit die tyd dateer. Ek wil ook noem dat haar Wesfontein gedurende die Anglo-Boereoorlog ook prominent was. Hy was verskeie veldsla om die dorp, Westerfontein, Karookom, en dan was daar in 1901 die slagveld van Hartbeesfontein, wat van die noorde kant af van die Lichtenburg veerpad af onder toe beweeg het, en die boere het hulle natuurlik verset. Daar is etelike Engelse soldaten het gesneuvel en hulle is begrawe in die nieuwe begrafplaas wat ons ook al gaan besoek. Die Britse regering het daar een monument opgerig ter ere van hulle. Dit is een van een paar monumenten op die dorp. Die tweede gedenkteken is opgerig in November 1938 tijdens die symbolische Ossewaartrek wat in die Kaap gekom het, voor die NG Kerk se kerksaal. Die kerksaal is in 1930 gebouw en in 1938 het die Johanna van der Merwe trek in die Kaap hier weer gegaan, onder andere ook naar Klaarsdorp toe. En toe het hulle die destijdse kerk daar gevra of hulle een cementplaat kan gooi, soos wat in baie dorpe gebeur het, en dat die besonderse trek toe nou daar en daar oor gery. Die osse se spore is daar en die touleie. En later het die gemeenskap besluit dat hulle daar een monumentje gaan op. Ek is Charles de Klerk, ek is die eienaar van Green Gate Horticulture, is ons landscaping afdeling. As ook te gaan die kwekerij, eienaar P.S. Fontein het ons die kwekerij. Ons is so 6 jaar aan die gang en so, en ja, dat is maar ons achtergrond. Ons doen enig iets te doen met tuine, ons snoei struike, plante, bome, plant aan, plantgras, voorbereiding. Ons maak ook ons eie kompos, wat een baie goeie product is. En enig iets in die tuine of plant achtergrond kan dink, doen ons vir jou. Weet jy, ons het al tot en tot as hel gewerk en nou, ons het nou die dag weer in Pretoria ook gewerk, so waar die werk is, werk ons maar. Ons probeer maar local bly, dit maak dinge makkeliker, ons verstaan hierdie area beter wat plantengroeivers betref. Maar as ek sê waar die werk is, gaan ons maar. Ja, nee, daar is glad nie werk te groot of te klein vir ons nie, ons help enig iemand wat hulp nodig het in hulle tuine. Ons begin soos van nieuwe huise af, dat dit een rou tuin is, dan begin ons met jou voorbereiding, jou leveling van jou grond, die voeding, van die vestiging, van die plante, die gras, die besproeiing, alles reg deur tot die eindproduk,
Wat ons dan ook doen is, het ons kwartaalliks een dienst wat ons lever, en kyk ons weer na jou tuin, voet om weer, adviseer jou, die advies is gratis, ek maak maar voorstellen van wat jy moet doen, of wat ons vir jou kan doen, en dan groei ons saam met jou in jou tuin. Dit is nie dat ons werk en dan is ons weg en dan is ek weer kom as jou tuin dood nie, ons probeer een verhouding opbou met ons kliënte, laat ons vorentoe kan beweeg en allemaal een mooie tuin gee wat hulle verdien. Ek het maar van kleins, wat ek van plante gehou, ek het al die plantjies in my kamer gehad, het self gekweek, toe ek hoërskool toe gaan, toe my ma kwekery begin in Klerksdorp, soos ek maar half in die richting in, dat ek het gaan swat het. En ons het dit, ek het in Pretoria gewerk vir Staak eerst, toe teruggekom en my eie ding begin het, net hoofsaaklik landscaping, snoei van tuine, maar ek het vinnig achtergekom dat ek half een depot nodig het, toe ons die kwekery begin en so na Artwees van tuin. Ja, kijk, ek het my half hier uitgeëindig as gevolg van my ouers. Ek het blyplek nodig gehad om van Pretoria aftrek. Maar ek is baie lief vir die dorpie. Het is een lekker dorpie, het is lekker mense, mense ondersteun jou. Ek slaat jou stadsmens nie. So ek bly regtig lekker hierso. Dit is Hartbeesfontein is een baie mooi en een lieflike plek. En lieflike mense. Almal help jou as jy hulp nodig het. En ja, soos ek sê, is maar net een lekker klomp mense eintlik. Ek is Rudy Barnard van Treitstaf. Ek en my vrou Lindy het die besigheid begin in 2005. En ons het, soos altyd, al twee daai tyd sonder werk gewees. Ons is by 'n landbouorganisasie betrokke gewees, wat die gebied onttrek het. En ja, van toe af gaan het baie goed met ons. En ons het die Missie Ferguson en ons het die Vent Agentskap van die trekkers. Ja, nou doen ons maar baie ander gewone landbougoede en maar ons is bevoorreg, dit gaan baie goed. Ons het 'n volledige werswinkel, goedgekeurde werswinkel. Ons het 'n groot onderdele afdeling en ek kan dit maar sê, ek het van die beste werktuigkundiges in die land. En ons is baie bevoorreg en dit is jou grootste probleem is om het kliënt gelukkig te hou. Jy as bemarker of bemarkers wat die trekkers verkoop, verkoop die eerste trekker. Daar die tweede, die derde en die tiende trekker word nie deur jou mee verkoop. Die werkswinkel en jou onderdele afdeling verkoop die trekkers. So as jy gelukkige kliënt het, het jy gelukkige besigheid. So dit is maar die groot ding. Nee, weet jy, hulle moet baie kursusse bywoon in verskillende, in die Ventkant en in die Massiekant. Daar is altyd nuwe kursusse en ekko vereis het 'n sekere vereistes wat jou werkswinkel moet aan voldoen. En ons word geaudit op dit, so jy kan nie slaap lê nie en jou mense moet weet met hierdie nuwe tegnologie van die trekkers en met die rekenaars en alles wat so uitbrei, kan jy nie bekostig dat jou werktuigkundiges nie weet wat op die plaas aangaan nie. So jy moet heeltyd in voeling bly en die mense moet vir kursusse gaan en seker maak hulle kan die werk doen. Ag, ons het 'n handelstak soos 'n wat ons maar algemene handels goed dinge verkoop. Ons verkoop staal, ons verkoop draad, ons soos maar gewone kou op. En dan het ons iets wat ons in 2007 begin het, of 2006 begin het, wat ons besems bou vir die myne. Ons het al een bietjie uitgevoer aan verskillende lande, Chili, hele Afrika, Australië, is een besem wat jy achter die trekker sleep en dan ja, dit is, ons het om so op die stadium werk hy baie goed en ons het toch al goeie verkoop op dit ook. Dis so, dis iets so bietjie gediversifiseer in die besigheid. As jy enig iets wat jy doen, moet jy 'n verskil in maak. En in die verskil wat jy maak, moet jy goed maak. So as jy goeie diens wil lewer, dan moet jy seker wees as die beste diens. En ja, jy moet werk van 8 tot 5. Werk nie in besigheid nie, jy werk van 5 tot 8. So dit ure, lang ure en jy moet maar 'n bietjie spoed hê. So daar is geleenthede in die land, daar is geleenthede vir almal. Mense moet net die geleenthede raak sien en die beste daarvan maak. Toe ek hier gekom het, het Hartbeesfontein gelyk soos hy vandag lyk. So dis nie 'n dorp wat baie uitbrei in dit nie. Goeie mense, is goeie besighede, is ons groot besighede wat die dorp dra. En ja, en ons al is besig met 'n program wat ons daar een bietjie help in die dorp, bietjie net bietjie opkikker en oralste goedjies reg maak en dit.
dit werk en die dorp lyk al baie beter. So daar is mense wat regtig hulle kan bring en dit is 'n goeie dorp. Dit is regtig 'n goeie dorp met goeie mense. Ons is JNR Deli, JNR Petroleum en JNR Stene. Dit is 'n familiebesigheid wat ons 'n lang ruk terug begin het. Ons was eers op die plaas verkoop en toe het ons hierdie besigheid begin. Ons is baie baie geseend en baie dankbaar dat dit groei en dit gaan van krag tot krag. Die steenmaak besigheid is al lank aan die gang, omtrent 15 jaar. En dan het ons begin net met 'n depo, maar intussen het dit 'n volwaardige garage geword waarop ons baie trots is en so is die klein delletjie in die garage winkel gebore. En dis 'n lekker afsetgebied, ons hanteer dit amper soos 'n tuisnywerheid, so al die dames van die omgewing, al die mense wat so kunstig is, bring goedjies hiernatoe en ons verkoop dit dan hierso. So dit is 'n baie lekker bedryf wat ons het. My eintlike werk is ek doen facials met 'n lasermasjien. So dit is eintlik my werk, maar die deli hou my so besig dat ons elke dag hier baie doenig is. So ons is baie dankbaar vir al die seëninge wat ons van bo af ontvang. Hartbeesfontein is vir my 'n wonderlike plek. Ek is hier gebore, getoe, getroud, al my kinders is hier gebore en hier deur ons hande. En ons is baie geseend om in hierdie gemeenskap nog steeds te bly. Dit is 'n baie klein dorpie met baie min voete. Maar mense ondersteun ons ongelooflik baie. En dit het al ons verwagtinge oortref. Ons het nie gedink dat dit so besig gaan wees nie. En hierdie is sommer 'n afsetgebied vir enige enetjie wat lus is om ietsie te maak by die huis of wat dalk nie 'n vaste inkomste het nie, wat iets wil maak en vir ons kom afgee om weer te herverkoop. Ons het in 2006 hiernatoe getrek nadat my man nie 'n huis in 'n advertensie gesien het. Het ons hier kon kyk en ons kon nie weer ons rug draai op die huis nie. So dit was van die begin af maar verwaarloos. Ons het die huis gerestoreer, begin restoreer. En in 2007 het ek my eerste gaste gekry. Na my eerste gaste het ek nie veel geadverteer nie. Dit was maar altyd word of mouth. En ek was so gelukkig om die oorspronklike eienaar, Dr. Moller, wat hierdie huis gebou het, sy kleindogter hier te hê as 'n gas. Sy was by 'n troue en toe het sy van man gesê hulle moet in die hoofstraat afry, sy sal haar oupa se huis herken. En so het sy toe na hier beland as 'n gastehuis en gesien toe sy inry, maar dis waar sy gaan bly. So sy het baie van die geskiedenis vir my vertel, onder andere dat die huis in 1928 gebou is. En hier was 'n dokterspraktyk en dokter van der Lingen was blykbaar ook op 'n stadium 'n praktykie gehad. En hulle die huis verkoop en in Kroonstad gaan bly het, verstaan ek van haar. En nie was baie eienaars tussenin wat die huis gehad het en ook nie opgepas het nie. So dit het ons omtrent 11 maande geneem om die huis te restoreer soos wat ons hom bou het. In November 2007 het my eerste gaste hier opgedaag van Johannesburg af. En daarna het ek nog nie teruggekyk nie. Dit is vir my baie lekker om die gastehuis te hê. Ek is 'n mensemens. So my man sê altyd hulle kom as gaste en hulle gaan weg as familie, want dan druk en soen ons mekaar. So dit is vir my baie lekker. Mense die wat my ken, is mense is my passie. Tuinmaak is my passie. So ons het die tuin heeltemal van voor af moes doen. Die was nie baie tuin nie. So wat julle sien is wat ons in die 17 jaar wat ons hier bly of 15. Langs 15 jaar het ons maar begin tuin maak en so die gastehuis gegroei. Ek het 4 kamers met dubbelkamers waar egpare kan slaap of iemand wat deel en dan 'n enkel kamer waar een persoon in kan bly. Ons geniet ons huis, ons geniet die platteland en ons het baie lief geword vir Hartbeesfontein. Die geskiedenis is maar Dr. Moller het hierdie huis gebou vir sy vrou en hulle het jare hier gebly en volgens stories wat ek hoor in die dorp of verhale wat ek hoor,
was haar tuin die mooiste tuin voor een baie lang tijd in die straat. So sy het een voorliefde gehad voor die tuin. En haar kleindochter het net voor haar vertrek vir my beloof, sy gaan vir my foto stuur van dokter Moller en sy vrou, wat huidiglik in my gang hang, en sy het dadelijk opgemerk dat ek vir hierdie huis net so lief was soos wat haar ouma vir die huis was. So dit was my groot voorreg toe sy besluit om daai kostbare foto's met my te deel. In 2021 het dokter Stevens, een plaaslike geneesheer van ons dorp, my kom sien by die kwekery, en vir my gevra of ek nie kan sien om te help om die dorp skoon te maak nie. So het ek kans gesien, ek is liever een uitdaging, en ons het op 6 Mei 2021 hier by my huis by mekaar gekom, en ons was 6 mense, onder andere dokter Stevens en sy destijdse vernoot dokter Meyer Pretorius en sy vrou. En ons het besluit, ons gaan een keer een week werk en ons op daardie stadium begin sommer met ons eie tuinwerkers en eie gereedskap. En ongelukkig, 8 dae nadat ons die vergadering gehad het, is dokter Stevens oorlede aan sy hart. So dit maak het vir my nog makkeliker om die dorp skoon te maak vir sy herinnering aan hom. So ons werk elke woensdag, intussen het ons baie gegroei, ons het baie gereedskap donasies gekry. Ons het nou intussen ons eie, omtrent 10 of 12, ons eie gereedskap van virke, harke, grawe. Ons het een groot geskenk gekry, een groot industriële grasnijer, 2 industriële bushcutters en kettingsaag waarmee ons bome of ongewenste takke kan afsny. Ons word goed deur die gemeenskap ondersteun. Ons voorsitter Johan Leroux is regtig my steunpilaar en hou my voete op die grond en maak my arm sterk. Ek kan baie reken op Johan. En dan die boere help ons baie, lede van die dorp. Ons het 'n bankrekening oopgemaak by Netbank en daarin betaal lede van die gemeenskap ons geld in. En daaruit betaal ons hier elke woensdag 10 mense, min of meer probeer ons dieselfde mense hou. En hulle maak die dorp skoon, hulle ken nou al die proses en waar ons werk en die dorp is regtig ons trots. Ons het verlede week een muur gebouw, dis ongelukkig nog nie voltooi nie. Die muur is voltooi, maar hy is nog nie geverf nie. Hy is in die proses om geverf te word, waar ons die mense welkom heet in ons dorp. En by die plaaslike locatie, by Tegane, het ons ook een muur opgerig. So dit word nou maandag volgende week geverf. En dit gaan hopelik die trots van ons dorp wees. Het is makkelijk en lekker om Vaartbeestfontein lief te wees. Hier bly baie lekker mense. Hulle laat jou thuis voel, en soos wat het in klein dorpies gaan, allemaal skinder van mekaar. Maar as iemand hartseer of nood het, is al die mense by mekaar en ons help mekaar. So is regtig baie, baie lekker om in een klein dorpie te bly.